Cloud-probleme en oplossings. My naam is Anrich. Vandag gaan ons gesels oor wat cloud-probleme veroorsaak en hoe om dit te voorkom. Cloud-probleme kan ontstaan as gevolg van verskeie aspekte, soos swak genetiese eienskappe, rumensteurnisse soos suurpens, 'n gebrek aan voedingsstowwe soos spoorminerale of die omgewing. Sink, koper en Vitamiin B12 help om kloue gesond te hou. Magnesium, fosfaat, kalsium en Vitamiene A en D is belangrik vir die groei van die hoef. Genoeg proteïen is ook belangrik vir die vorming en ontwikkeling van kloue. Sink is veral belangrik vir die hardheid van die kloue, veral waar die hare en die klou bymekaar kom. As daar 'n tekort aan sink is, kry bulle klein kraakplekkies net onder die haarlyn van die kloue. Bakterieë kan hier inkom en vrotpootjie veroorsaak. Tekens van 'n sinktekort sluit in velskurfte om die stert, op die kloue en om die nek. Te veel kalsium in voer of weiding en water kan veroorsaak dat die bul nie al die nodige spoorelemente absorbeer nie. Hierdie spoorelemente kan ook ingespuit of oraal gedoseer word voor die dekseisoen of wanneer bulle voorberei word vir veilings, maar vra jou veearts of 'n voedingkundige vir raad. Dit is belangrik om te weet dat te veel van een spoorelement die opname van 'n ander kan onderdruk. Daarom moet die bulle 'n gebalanseerde rantsoen of produksieaanvulling ontvang. As jy meer wil uitvind, kontak jou Molatek tegniese adviseur vir advies en ondersteuning.